Hi almal, dis Kobus Kreer van Koevoet Ministries. Nou ja, aan my stilte tyd, sê die Heilige Gees vir my om Esegiel 14 te gaan lees. Nou, baie interessant van hierdie hoofstuk is dat die oudstes van Israel het na die profeet van God toegekom vir 'n woord. En hulle het voor Esegiel kom sit en in afwagting gesit. En met die wat hulle voor Esegiel kom sit, begin God met Esegiel praat. En God sê vir Esegiel, wees versigtig. Hierdie mense is nie wat hulle voorgee nie. Hulle het 'n struikelblok van ongeregtigheid voor hulle harte kom plaas. Daar's 'n klomp drekgode in hulle harte. En onmiddellik het dit my laat dink aan die skrif van 2 Timoteus 3 vers 5, vanaf vers 4 en vers 5, waar daar staan, in die laaste dae sal die mense meer liefhebbers wees van wêreldse dinge. Meer liefhebbers wees van genot as wat daar regtig liefde is vir God. Daar staan dat die mense sal nog die uiterlike gedaante hê van godsdiens. Hulle sê hulle is Christene, hulle wys hulle is Christene deur elke Sondag kerk toe te gaan. Hulle doen al die goed wat vir mense kan wys dat hulle is op die regte pad. Maar daar staan hulle die krag van daai godsaligheid, van God, van Jesus Christus, verloor. So die mense wat van buitekant af sien, dit lyk baie nice, die voorkoms is nice, maar hulle harte, wat gaan in my en jou hart aan? Dit laat my dink aan skrifte soos Matteus 12, vanaf vers 34, waar Jesus sê, dit wat julle harte van vol is, loop jou mond van oor. Dit laat my dink aan 'n skrif van Spreuke 4 vers 23, waar daar staan, wees veral versigtig wat in jou hart omgaan, want dit bepaal jou hele lewe. Wat gaan in my en jou hart aan? Nou die vraag is, wat is hierdie drekgode? Wat is hierdie vuilheid? Wat is hierdie struikelblok van ongeregtigheid? Dit is enige iets wat ons bo God plaas. Of dit nou sonde is, of dit secret sin is, of dit jou vrou is, of dit jou kind is, of dit jou werk is, of dit finansies is, of dit drugs is, of dit alkohol is, of dit, ek weet nie, enige iets wat jy bo God plaas, dis 'n drekgod, dis vuil, dis onrein. Ons moet versigtig wees. Jy weet, ek gaan kyk na daai stukkie in die Bybel van 1 Samuel 16. God stuur vir Samuel na Bethlehem toe, om na Isai toe te gaan. En hy sê vir hom, gaan na Isai se seuns toe, ek het een van sy seuns uitgekies as die volgende koning. En met die wat Samuel soontoe gaan, laat Isai sy seuns verby Samuel loop, en die een seun Eliab kom verby Samuel, en Samuel is dadelik impress. En Samuel dink, hierdie man, hy is 'n eyster, hy is die gesalfde van God. En God sê vir Samuel, moenie kyk na die voorkoms nie. Jy as mens, jy kyk na voorkoms, jy kyk, laat die uiterlike, die wêreldse goed beïndruk jou. En God sê, dis nie waarna ek kyk nie. God sê vir Samuel, ek kyk na die hart. En dit is toe Samuel laat Isai vir Dawid gaan haal, en hy het vir Dawid voor sy broers en almal gesalf as die koning van Israel. Ons moet versigtig wees, mense, wat ons in ons harte aangaan, want daai bepaal ons hele lewe. Die vraag is, wat saai ons uit ons harte uit? Wat saai ons as mens wees? Saai ons liefde? Saai ons vrede? Saai ons voorspoed? Saai ons geluk? Of saai ons anger? Saai ons haat? Saai ons wraak? Saai ons dood? Wat kies jy? Kies jy lewe? Of kies jy dood? Want dit wat in jou hart aangaan, dit wat jou hart van vol is, loop jou mond van oor. En mens kan dit baie duidelik, baie vinnig agterkom as jy met iemand begin praat.
wat in sy hart aangaan. Want dis al waaroor hy praat. Baie mense raak geïrriteerd met my, want al waaroor ek kan praat is my koning Jesus. Maar ek worry nie regtig daaroor nie. Ek was ook iemand gewees wat altyd oor ander goed gepraat het, maar deesdae, en vandat God my vrygemaak het, is dit al wat op my lippe is Jesus Christus, en sy liefde en sy genade. Ek kom vra jou vandag, gaan doen 'n bietjie selfondersoek. Gaan kyk, wat stel jy bo God? En begin net bietjie vir God eers te stel. As jy in die oggend wakker word, heel eerste, dan sê jy, Heilige Gees, jy is welkom by my. Heilige Gees, dankie vir 'n soete nagrus. Dankie Jesus. Genade vir my asseblief, Here Jesus. Begin sommer die dag reg. En deur die dag, ek weet ons werk, ons almal werk. As jy net 'n tydjie kry en jy het 'n minuut vry, sê net, Jesus, ek is lief vir jou. Dankie Jesus dat jy vir my sondes gesterf het. Begin Jesus net bietjie soek, deur al jou tydjies, al is dit net 'n kort 'n stukkie van jou tyd, wat jy net eer gee aan Jesus Christus. Ek beloof jou, jou hele lewe gaan verander. Gaan soek vir God in al jou weë. Gaan soek sy koninkryk, en hy sal alles gee, vir jou, dit wat jou hart begeer. Maar God wil nie tweede gestel word nie. Weer die woord sê, God is 'n jaloerse God. En dit beteken, hy wil hê ek en jy moet hom eerste stel. Nie tweede of derde, of laat God in die ry staan nie. Probeer dit, gaan stel hom eerste. Jy sal sien hoe jou hele lewe voor jou oë verander. Mense, baie seën. Sal mense is wat gebed wil hê, mense wat siek is, mense bel my, WhatsApp my. Ek gaan saam met jou bid. En ek weet God gaan jou genees. Baie seën en sterkte.